Goeiemôre. Ek hoop dit gaan goed. As daar een man is in die Bybel waarna ek en jy maar kan luister en dis 'n apostel, dan is dit Paulus. Paulus het baie dinge te sê gehad. Hy het 2/3 van die Nuwe Testament geskryf en in omtrent elke gemeente in die Nuwe Testamentiese gebied het Paulus 'n brief geskryf, raad gegee, lesse geleer, hulle vermaan en hulle ook besoek. Paulus het baie dinge gehad om in te roem en tog skryf hy dat as hy moet roem, dan roem hy in die kruis, dit wat Jesus Christus vir ons gedoen het. Maar daar in Filippense hoofstuk 1 vers 21 skryf Paulus 'n mooi ding. Hy sê, want vir my is die lewe Christus en die sterwe is wins. Nou Paulus skryf aan hierdie gemeente wat baie probleme op hierdie oomblik het, baie uitdagings, baie frustrasies en baie afgode wat eintlik in hulle keelgat afgedruk word. En as hulle nie deelneem aan die aanbidding en hierdie afgode in die tempels nie, kon hulle nie hulle produkte op die mark verkoop het nie, kon hulle nie produkte gekoop het nie. Niemand wou met hulle handel dryf nie. En self was hulle uit die sinagoges en die tempel uitgejaag omdat hulle nie afgode wou aanbid nie. En nou kom Paulus en hy skryf aan hierdie gemeente. Hy sê, want vir my is die lewe Christus. Met ander woorde, alles wat vir my belangrik is in hierdie lewe, draai rondom Christus. Alles wat ek doen, doen ek om Christus daardeur te verheerlik, om Christus daarin te sien en om Christus se naam daarin groot te maak. Vir my is die lewe, dit wat my aan die gang hou, dit wat my staande hou, dit wat my een voet voor die ander voet gee, dit wat my laat opstaan in die oggend, dit wat my laat glimlag en dit wat my laat dink, dit wat my laat redeneer en alles wat ek in die dag gaan doen, dis Jesus. Jesus wat die dryfkrag is, Jesus wat die krag is, Jesus wat my die krag gee. En dan gaan hy verder, hy sê, en wanneer ek dan klaar gelewe het, is die sterwe vir my wins. Ja, jy kan net sterwe en wins daaruit kry as jy aan Jesus Christus behoort, as jou naam in die boek van die lewe geskryf is, as jy die loskoopprys wat Jesus vir jou betaal het, kan aanvaar en dit jou eie maak. En vanmôre wil ek vir jou 'n eenvoudige boodskap gee. Maak Jesus jou lewe. Maak Jesus jou wins en lewe in hom, vir hom, deur hom, tot sy eer en verheerliking. Here, dankie vir 'n kort boodskap wat ons net weer vanmôre kan getuig en kan bely. Here, U is ons lewe, maar U is ook ons sterwe. Here, dankie dat ek aan U kan behoort. Amen.